Goeiemôre graad 8. Vanmôre gaan ons 'n bietjie substitusie doen. We're going to do a bit of substitution. What's the difference between expressions, equations and formulas? Uitdrukkings, vergelykings en formules. As ons gaan kyk na hierdie eerste ouetjie, is dit 'n uitdrukking, want daar's nie 'n is gelyk aan in nie. If you look at this first one, this is an expression because there's no equals to in it. This is an expression. So we can underline it with green. That's an expression because there's no equals to. 'n Uitdrukking, geen is gelyk aan in nie. Wanneer ons nou die waarde van hierdie uitdrukking wil uitwerk, as A gelyk is aan -2 en B gelyk is aan 3, dan sê ons doen substitusie. When we want to work out the value of this expression, we can substitute A with -2 and B with 3 to get the value of this expression. When we substitute, we replace in brackets. Ons het dit al gedoen. Ons vervang in hakies. So ons gaan vir al die letters van die alfabet gaan ons plekhouertjies maak. En dan gaan ons nou die waarde van A in sy plekkie insit. Waarde van A in sy plekkie insit. In sy plekkie insit. En dan die waarde van B gaan ons ook in sy plekkie insit. En dan gaan ons kan is gelyk aan die begin maak nou, wat sê ons gaan aan met die uitdrukking. So we're going to work out. -2 times -2 times -2 gee vir ons 4 maal -8. -2. -2 maal -2 gee vir ons 4 maal 3. En -3 maal -2 gee vir ons plus 6. So ons gaan verder gaan en sê 4 maal -8, 4 times -8 gives me -32. -2 times 4 times 3 gives me -2 maal 4 is -8 maal 3 is -24. En dan het ek plus 6. So as ons dit gaan uitwerk, -32 en -24, as ons gaan kyk, dan gee dit vir ons -56. Plus 6 is -50. Dit is my antwoord. -50. Ons maak net seker, ek het nie 'n foutjie daar gemaak het nie. Ja, 100%. Goed, kom ons gaan kyk na die volgende ouetjie. Die volgende ouetjie, kom ons gaan maak vir hom blou. The blue one is an equation. Ons noem hom 'n vergelyking. Hoekom noem ons hom 'n vergelyking? Want hy het 'n is gelyk aan in. Hy het 'n is gelyk aan in equation because there's an equals to. So now we're going to do substitution again. Ons gaan die waarde van y bepaal. Ons gaan plekhouertjies maak en nou gaan ons vir -1 daarin sit. So ons gaan -1, -1. En nou gaan ons dit uitwerk. -1 tot die mag 3 -1 times -1 times -1 gives us -1. En -1 maal -1 is plus 1. So dis -2 maal 1, -1. En dit gee vir ons -1, -2 is -3, -1 is -4. If we do substitution, -1 cubed gives us -1, -1 squared gives us plus 1, -2 times plus 1 gives me -2, -1 and it equals up to -4. The last example is a formula. Dis 'n formule. Formule is wanneer dit byvoorbeeld hierdie is die volume van 'n silinder. So ek bepaal 'n waarde van iets, soos byvoorbeeld volume, oppervlakte, digtheid. In scientific in the science class we've got lots of formulas because we determine something in the everyday life.
So dis 'n formule soos byvoorbeeld volume, oppervlakte, spoed, etc. So now they want you to determine the volume if the radius, the volume of a cylinder, if the radius is 4, the height 10 and P they give you as 3,141. So wat gaan ons doen? Ons gaan net weer gewone substitusie doen. So ons gaan sê P is 3,141. Plekhouertjies vir als. So ons het die radius. The radius is 4. Leave the units at first. Write only a unit when you get your answer. Dan het ons vir H is maal 10. As jy dit in jou sakrekenaar gaan insleutel, dan het jy 3,14 maal met 16 maal met 10 en dit gee vir jou, kyk, if you do it correctly, you will get the answer as 502,56. Round 2 places, rond altyd 2 plekke af. En jou eenheid vir volume, as dit centimeter was, dan gaan dit wees centimeter tot die derde mag. Onthou, volume is cube, centimeters to the power of 3. Goed, by vraag B vra hulle, as die volume nou 80p is, so I'm substituting the volume with 80p and the radius is 4. We've got P, los hom as P, want daar's 'n P. So los hom as P en jou radius is 4 kwadraat. Hulle vra vir jou, what's the value of the height of the cylinder? So ek gaan nou vir H alleen aan die een kant kry. So ek het 4 kwadraat wat 16p is, so ek gaan, hier het ek 80p, so hierso het ek 16p maal met die hoogte, so ek wil die hoogte alleen aan die een kant hê, so as ek maal oor die is gelyk aan vat, 16p, want is 4 maal 4, dan deel ek met 16p. I keep the p value because then the 2 pi's can cancel. Ek kan die 2 p's dan uitkanselleer, so dan sit ek nie, dan maak dit nie saak of ek 'n waarde in p se plek insit nie. En 80 gedeel deur 16 is gelyk aan 5. So therefore, the height equals 5 and the unit is centimeters. So ek kry die waarde van H. Dis die verskil tussen 'n uitdrukking, 'n vergelyking en 'n formule. The difference between expressions, equations and formulas, and we do substitution in this lesson. We did substitution to substitute values into the place of the variables. Onthou, veranderlikes is die letters van die alfabet. Variables, the letters of the alphabet, little placeholders that we can put values into it as we go about. Dankie graad 8, kom ons gaan oefen hierdie. Juffrou sien vir julle môre.